Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Farmer Dynamics en Westfalia Fruit. Vandag gaan ek vir jou wys hoe om 'n kosblik te pak wat eintlik uit peselhappies bestaan. En alhoewel dit peselhappies is, is dit nog steeds gebalanseerd. Ek gaan begin deur vir jou te verduidelik hoe ek die murgpampoentjie koekies gemaak het. Nou dit is basies gerasperde murgpampoentjies met 'n bietjie meel by, 'n eier, bietjie geurmiddels wat jy dan in 'n pan braai, maar dit word dan jou basis vir die bola wat jy gaan gebruik. Deel van vandag se kosblik is guacamole. Nou dit is 'n avokado mengsel wat Westfalia reeds vooraf vir jou berei. Hierdie een het 'n lekker soet brandrussie geure by wat perfek is saam met die biltong wat ons net nou op die koekies gaan bedien. En daarvan gaan jy dan nou vir die persoon 'n bietjie in 'n bakkie skep. Nou die voordeel van die guacamole is, jy kan sommer 2 bakkies op 'n slag koop want dit vries uitstekend. Onthou dat avokado 'n baie belangrike element is in 'n gesonde leefstyl, want die vette wat daarin is en die vesel, die natuurlike voedsaamheid van die avokado is nog steeds behoue in die guacamole en dit is wat jy graag wil insluit in die ete. Die ander ding wat belangrik is met 'n gesonde kosblik is dat daar altyd 'n balans moet wees tussen 'n proteïen, 'n stysel en dan die vars elemente. Mense raak ook dikwels lus vir iets tussen maaltye en daarvoor het ek vandag 'n mengsel van pampoenpitte, rou amandels en dit pak ek in 'n aparte klein houertjie sodat jy dit in jou handsak kan sit, sommer in 'n baadjie se sak kan druk op pad na 'n vergadering toe of 'n kind kan maklik dit in 'n kosblik hê om dan te pesel daaraan. 'n Piesang is nie altyd vir mense 'n praktiese ding om in te pak nie, maar as jy dit in 'n houer sit of in 'n koelsakkie wat hom mooi bymekaar hou, dan druk hy nie pap nie. 'n Ander wenk is om hom met 'n skerp mes in die helfte te sny en die kante, die oopgesnyde kante, net vinnig in 'n bietjie water te doop of onder die kraan af te spoel sodat hy nie verkleur nie. Dan is 'n baie belangrike deel van 'n gesonde kosblik iets om te drink. Jy kan water inpak, maar deel van die hele manier van gesond eet is om te probeer om suiker en veral gekonsentreerde suikers te vermy, soos wat in koeldrank en vrugtesap voorkom. En ek het vandag 'n heerlike tuisgemaakte ystee voorberei van Carmien se rooibos tee. Ek het 2 geure gebruik, boego en rooibos en dan ook 'n bessie geur. Nou die twee saam is so interessant dat daar geen suiker nodig is in hierdie mengsel nie. Ek het wel 'n bietjie druiwesap bygegooi, maar in verhouding 'n baie klein hoeveelheid. Jy kan ook 'n spesery of 2 bysit as jy wil. Ek het bietjie kaneel gebruik en dan wanneer jy dit gaan inspak vir die kosblik, kan jy selfs, as jy nou regtig wil, bietjie 'n luksheid daaraan gee nog verder. Miskien 'n skyfie suurlemoen, miskien 'n kruisementblaartjie vir 'n groot mens en as dit lekker koud is, jy kan selfs 'n paar ysblokkies inpak, dan is dit 'n perfekte drinkdingetjie saam met jou kosblik. Cooking from the Heart het 3 resepteboeke wat ons al saamgestel het. Hulle is ongelukkig nie in die handel beskikbaar meer nie, maar jy kan hulle gratis aanlyn aflaai by hulle webwerf cookingfromtheheart.co.za. Die murgpampoentjie koekies kom uit een van die boeke en dit is een van die maniere waarop ons mense aanmoedig om op 'n gereelde basis 'n gesonde leefstyl te volg. So as ek nou die persoon is wat hierdie kosblik by die werk gekry het, dan sal ek nou vir myself dit soos lekker happies aan mekaar sit. Die murgpampoentjie as 'n basis, dan 'n bietjie van hierdie heerlike guacamole met soet brandrussie sous van Westfalia, 'n blaartjie van 'n aard om dit lekker interessant en geurig te maak en iets soos die bronkhors wat ek hier gebruik is ook 'n baie gesonde element. Dan 'n stukkie biltong want jy moet 'n proteïen hê. En dis belangrik dat 'n mens dan ook die res van die ete gebalanseerd hê. So dit gaan dan nou jou happie wees. Jy gaan ook 'n piesang daarmee saam hê, die klein tomatietjies en jy het 'n peuselhappie. So jy het 'n wonderlike gebalanseerde ete wat enige een maklik aan mekaar kan sit op die gesonde manier. Al hierdie resepte is ook op my webwerf beskikbaar. Geniet dit. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Farmer Dynamics en Westfalia Fruit.